vreselijk lekker om jullie toe te spreek, en dan sommer weer oop. Dit is een grapje. Sraag. Relax. Ek sien ons baie groot families wat baie na by mekaar sit. Ek spreek julle vry. En dat dit vir ons een vreselike lekker ding is om so met mekaar te kuier. Goed, so ons is bezig met een nieuwe reeks wat ons noem Rein. En Rein, so dit is die hele concept van God wat ons in een nieuwe seisoen invat. En ons wat dan op een nieuwe manier dan heers oor hierdie seisoen wat die Here vir ons stuur. As jy laatst week gemis het en jy het nie die boodskap gesien, asseblief, jy het nodig om het te volg van die een vloei en die ander in. En laatst week het ons so bietjie gepraat, ons praat oor rein is om uit die hemel uit te leef en wat het beteken om uit die hemel uit te leef. En ek het so bietjie verduidelik dat as iemand iets verloor het, en hy vind dit weer, dan heers hy op een ander manier oor dit, want daar is iets wat hy verloor het, en hy verstaan hoe belangrijk dit is, en dan weet hy, nou moet ek op een nieuwe manier heers daar oor. So, dit gaan oor wat God vir ons gee, maar dit gaan ook dat ons akkuraat heers oor dit wat God vir ons gee. So, in die reeks gaan ons een bietjie kuier rondom wat akkuraat is in ons levens oor hoe ons heers, en wat is dit wat God vir ons op die einde van die dag gegee het. Nou, ek wil vandag met jou gesels oor jou tank. Nee, sê dit gegaan, dit is lekker, alliterasie. Jou tank. Ek kon sê jank, maar dan is dit net so simpel grapjes as waarom ek begin het. Right. So ons praat so bietjie oor die gedagte van jou tank. Nou, ek dink mense besef nie altyd nie, maar ons as kinders van God het ontvang van die Here af, en baie kerke en gemeentes wat by mekaar kom, voel soms so dat het gaan net oor ons en ons wat die binnen is. En het was nooit Godse hart gewees vir die kerk nie. Die kerk was nog altyd vir jou en natuurlijk dan deur jou. Het was goed wat God vir ons gegee het om ook, nie net vir onszelf te hou nie, maar ook op die einde van die dag om te versprei. Nou as jy die Bybel gaan en jy gaan lees in die Nuwe Testament, dan sal jy gesien het dat baie keer het die disciples op 'n plek gekom waar iemand vir hulle iets gevra het, maar dan kon hulle nie vir hulle gee wat hulle gevra het nie. Hulle het vir hulle iets anders gegee. Ek onthou Petrus en Johannes het op 'n plek gestap en toe hulle binnen in die poort ingaan, toe was daar 'n verlamde man wat verlam gebore was, en hy het gesê, asseblief, gee my geskenk, gee vir my iets om te eet, gee vir my geld. En Petrus het dadelik vir hom gesê, luister, ons het nie veel geld nie, hallo, jy weet, ons het ons net neergesit vir baie lang, ons leef op geloof, ons het nie geld nie, maar ons het vir iets anders. Vat jou bed, staan op en loop, en hulle bid vir hom en hy word gesond. En so is daar hier die Bybel, story op story, waar jy kan sien, Elia het by die vrou gekom wat al laaste bietjie olie gehad het, en Elia daar ingestap met niks fysische goed nie. En jy sien, ons dink altyd, ons het nodig om op 'n plek te wees, waar ons dink, ons levens moet totaal en al uitgesorteer wees, ons moet genoeg hê van alles, voordat ons op 'n plek kan kom, waar ons regtig 'n bydrae kan maak in mense se levens. En is absoluut nie die waarheid nie. Ons hoef nie altyd 100% reg te wees nie. Ons hoef nie altyd 100% op 'n plek te wees waar ons voel, maar luister, ek is vol en ek is versadig en ek verstaan alles en ek het genoeg van alles en ek voel op 'n plek, nou kan ek eers begin gee wat ek voel die Here sê ek moet gee. Dit is nie die waarheid nie. Ek weet nie of julle al ooit gehoor het van 'n Redwood tree nie. Ekskuus net voordat ek dit doen. Kyk gou na dit. Kyk na die behoefte van die wêreld wat Romeine 8 vers 19 vir ons sê. Hoor hoe mooi druk hy dit uit. En hier is regtig die realiteit waarin ons funksioneer vandag in ons lewens. Hy sê, the entire universe is standing on tiptoe. Die hele universe, selfs hierdie... Dankie, ek wil net seker gemaak het julle weet wat dit is. Die meerkatte. Die hele universe, heelal, dankie Reinhard, en dankie Nadia, laat jy vir my lag. Yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters.
Jy sien, daar's mense wat wag en sê, waar is die kinders van die Here? Daar's diere wat wag en sê, waar is die kinders van die Here? As ons in die Kruger Nasionale Wildtuin inry, ek en my familie, ek sien dit nie met ander mense nie, dan sien ek hoe hardloop die diere in ons kar toe. Want hulle wag vir ons, hulle het gesien, daar kom die kinders van die Here, die luiperds hardloop, alles wat jy wil sien, wat jy so min sien, hulle hardloop na ons kar toe. Hoekom? Want hulle sien iets in ons kar. Twee kinders wat baklei en hulle het lanklaas gesien. Right. Die hele wêreld is in antisipasie om te sê, waar is hierdie glorious children of God? Waar is hierdie amazing kinders van die Here? Ek weet nie of jy al 'n Redwood Tree gesien het of ooit al gelees het oor hulle nie, maar ek wil gou vir jou 'n stukkie lees. Jy sê, Redwood Tree's roots are more shallow than you may think for such an enormous tree. Nou hierdie boompie kan tot en met 103 meter hoog wees. Ek weet nie of jy al besef het hoe hoog is 103 meter nie. Dis nie ver nie, maar dis hoog. Jy weet, 3 meter, 2 meter, 3 meter sê hulle, ons kop hoogtevrees in vir die wat dit het. 103 meter is hy verby. Ek meen, die bouwings vlieg al verby, dan pluk hulle vrugte so uit die boom uit. Dis omtrent hoe hoog het voel, effect, jy weet. Swag. Dan sê hy, nou dink ons, om hierdie boom reg op te hou, moet hierdie wortels nog 50, 60, 70 meter in die grond ingaan. Jy weet, dit is net daar voor die lava is. Daar stop die wortel amper. En sê, is no tap root to anchor them deep into the earth. Hy het nie 'n pen wortel nie. The roots are only 1 to 4 meters deep. Nie dieper as dit nie. And yet, these trees really, rarely fall down. Withstanding winds, fires, storms, earthquakes, and prolonged flooding. How can something up to 500 tons, yes, reaching over 103 meter tall and living for many centuries, remain standing with roots only going deep as about on average 3 meters. Hoe is dit moontlik dat hierdie boom dit reg kry? En dit is nie net, ouens, dat hierdie boom se wortels nie net diep ingaan nie. Maar wat baie interessant is, is dat hierdie wortels in mekaar ingroei van die verskillende bome af. As jy na hulle wortelstelsel kyk op die einde van die dag, gaan groei hulle in mekaar in. Hulle leef van mekaar af. Hulle is interafhanklik van mekaar. Nie onafhanklik nie, nie afhanklik nie. Hulle is interafhanklik van mekaar. En dis wat die Bybel vir ons kom leer en sê, luister, my kinders is soos redwood trees. Ek het daai boom op aarde neergesit om vir hulle te wys hoe belangrik dit is om interafhanklik te wees van mekaar, om van mekaar af te trek, resources van mekaar af te trek. Doxadeia funksioneer so. Ons trek so van mekaar af. Ons is klomp verskillende uitdrukkings oor die stad, maar ons almal is in mekaar ingeweef. As die een gemeente bietjie swaar kry, dan help die ander gemeentes outomaties daar. En dis so ons mekaar versterk. Die een gemeente doen ietsie goeds en hy bereik ietsie in hy stad en hy kry iets reg en die ander leer van dit en so voed ons mekaar. Ons het nodig om te verstaan dat een die wêreld wag vir die redwood trees om te besef dat hulle mekaar nodig het en tweedens om te besef hoe groot impak kan hulle maak binne ons gemeenskap. Nou, om te besef dat ons almal het 'n jojo tank. Hierdie is my jojo tank van die huis af. Ek het hom gaan afsny uit al die pyp uit. Net vir hierdie expression. Ek het dit gedoen. Met 'n eistersaag en die water laat loop oor my mooi tuin. En om hier kom sit. Om vandag vir jou te sê dat elkeen van ons het 'n jojo tank. Wat so amazing is, as jy deur die plotte ry, dan is die een ou se jojo tank hoor as die ander ou se. Hulle skep met bouwings water uit die tanks uit. Right. Luister, elkeen van ons het op 'n manier 'n opgaarplek waar die Here sê, ek maak jou vol. Laasweek het ek vir jou vertel waar Jesus saam met die vrou sit aan die by die put
En die Samaritaanse vrou sê, jy kan van daai water drink, maar jy gaan weer dors hê, maar die persoon wat van my drink, van die lewende water, sal in ewigheid nooit weer dors hê nie. En God sê, ek reën binne in jou in. Ek het kom reën. Reinhard het dit nou so mooi gesê, toe sê hy, luister, God het klaar gereën. Hy het klaar gereën. En ons het laasweek gesê, as jou reën gekoppel word aan jou sittings, het jy 'n groot probleem. Jou reën moet nooit gekoppel wees aan jou besittings nie. Jou reën is gekoppel aan die kapasiteit van wie God binne in jou is. En die verstaan van wat jy weet van wie is die God wat binne in my is. Wat het hy vir my kom doen? Hierdie jou tank is vol. Ek weet nie of jy weet, as jy wil weet waar trek jou tank voordat jy die pomp afsit, as jy nie elektroniese pomp het, dan tik jy hom so. Kan jy hoor, hy is chock and block vol. Tot die boe, joos, hy loop oor. Maar die verstaan van wat met jou op die kruis gebeur het, nie dat God nie goed vir jou gedoen het nie, God het alles gedoen deur Christus vir jou om chock and block vol te wees. Dis ons verstaan van God se hart, en is iets wat Dawid so mooi reg gekry het. Dawid het altyd geweet, maar God se hart is so, en ek kan dit doen, want ek weet God werk nie net volgens reëls en regulasies, en hy werk sy Heilige Gees en sy waarheid. En ek praat spesifiek van die toonbrode, toe hy en sy soldate gaan baklei het, en hulle die ark by hulle gehad, en die toonbrode was daar, en hulle was honger, en Dawid sê, hey, kom ons eet die toonbrode, en sy soldate sê, daar is nie een manier nie, ons gaan nie Godse brood eet nie, dis Godse brood. Ons het dit vir hom gegee, vader, dan gaan jy net al mors dood neerslaan. Maar Dawid het iets verstaan van Godse kapasiteit en geweet, weet jy wat, God gaan nie omgee nie. God weet en nodig het ek dit. God verstaan, ek verstaan Godse hart en God verstaan my hart en ek kan daai brood vat en breek. En ek dink ek sou daar wou gewees het om te sien, al die soldate het seker 10 of 20 minute gewag voor hulle dit geëet het. Dawid, jy eerste. Wag, kyk. Jy maag seer. Dit is al fout. Asemhaal. My vraag vir jou is, jou tank, hoe vol is hy? En wat maak dat ek besef my is vol? En hier is 'n paar goed wat ons vanaand vir jou wil noem. Die heel eerste een is dat ek het nodig om te besef, ja, ek is gebore uit my ma en my pa uit. En dis omtrent waar dit is. Dis omtrent waar dit eindig. En hier en daar is daar 'n trek na hulle toe en 'n eienskapie na hulle toe. Maar my identiteit lê vas in die feit dat God gesê het, ek is geskep na sy beeld en sy gelykenis. Ek dra God se identiteit. Ouens, as jy dit verstaan, dis die vraag wat die mense daar buite vra. Wie is ek? Is daar iemand wat vir my kan sê wie ek is? Mense pleeg selfmoord, omdat hulle nie weet wie hulle is nie, omdat hulle voel hulle is nie goed genoeg nie, hulle identiteit het verbrokkel, hulle het nie 'n idee wie hulle is nie, want daar's niemand wat vir hulle wys nie, daar's niemand wat in hulle tuin inry, in hulle wildtuin inry en sê, hallo, hier is die speelbeeld van wie jy is, ek wil jou herinner, jy is geskep na God se beeld en God se gelykenis. Dit maak dat hierdie tank vol raak, en nie leeg is nie. Die wêreld is honger daarna, die wêreld soek, wie is ek? Ons kinders, is een van hulle grootste vraas, wie is ek en is ek okay? En ouers wat heel tyd vir hulle sê, hou op om dit te doen, moet nie so stupid wees nie, is jy hierdie oot, wat gaan aan met jou, hou op so lui wees, stop hierdie, stop daai. Dan sit hulle aan, denk ek, okay, maar okay, al wat ek hoor, ek is lui en ek is stupid, ek is dom. En weet jy wat? Huidige realiteit is het soms so, want hulle is onervare en hulle het nie lewenservaring nie, en nou verwag ons van hulle klomp goed. Maar hulle het nodig om te hoor hoe amazing hulle is. Die tweede ding wat ek dink, hou nie altyd besef nie, toe Christus ons kom herstel het, op die kruis, het hy vir ons kom 'n verhouding losmaak met hom. En ek weet nie, die wêreld dink hulle kan nie 'n verhouding hê met God nie. Die wêreld dink hulle kan nie op die einde van die dag 'n verhouding met God hê nie. Dis net hoe dit is. God is daar ver, in a distance, wat sy liedjie tannie, God is watching us from a distance, from a distance. Nee,
Is dit Tannie se naam? Dit is Mettler. Swatching us from a distance. Hy het nie na Alberg gekom nie. Ons wil net vir die wêreld sê hy is ver. Hy het niks met hierdie wêreld te doen nie. En hy sê maar ek het jou al die kapasiteit gegee om hierdie wêreld uit te sorteer. As God, hy is ver. Hy wil niks doen nie. Hy wil nie net sy staffie swaai nie, maar ons kan die wêreld omkrap. Die Here het ons skuld en ons skaamte en ons seer kom wegvat. Ek en jy loop nie rond met 'n skuld en 'n skaamte en 'n seer nie. Ons doen nie die effek van sonde nie. Hy het ons kom genees en ons herstel. Ons gaan vir ewig leef, ons gaan nie sterf, ons gaan nie op aarde sterf, maar ons gaan vir ewig lewe. Hierdie is die goed wat mense se grootste vraag in die wêreld is. Grootste vraag. Aan Reinhard se notas wat hy gemaak het, het hy vir my gestuur het, het hy baie mooi ding gesê. Hy sê daar is iets soos 'n public faith, 'n publieke geloof. Ons geloof is nie net iets wat by die huis is en in die kerk is en dit niks met niemand te doen nie. Ons geloof is ook publiek. Jesus Christus se geloof was 10-10 meer in die publiek gewys as enige ander plek. Daar's 'n public faith, daar's 'n publieke geloof wat ek en jy uitleef. Hoekom? Want ons kan nie anders nie. Ons tank is vol. Ons tank is vol. Ek praat die ander dag met iemand, ek gaan kuier en ek wil hoor hoe gaan dit met die persoon en so in die kuier van regtig omgee. Raak verskriklik kwaad. Ek bedoel soos regtig kwaad dat ek dink, "Wow, is my eerste fight vandat ek 'n pastoor is. Vandag gaan ek geslaan word en ek haal my mes uit so lank en my Glock in die ander hand en ek besef nee." Maar terwyl hy kwaad word en vir my gefrustreerd raak, besef ek daar skuld, skaamte en seer. En hy reageer nou uit skuld, skaamte en seer uit. Want ek wil dit wegsteek, ek wou nie daarvan nie, dis nie lekker nie, dit laat my ongemaklik voel. Ek haat dit om met skuldskaamte en seer te loop. En ek wil vir jou sê, as jy tot bekering gekom het, en jy het Christus gevra, dat hy jou sonde sal vergewe, en jy loop met skuldskaamte en seer rond, is dit jou eie skuld. Is jou eie skuld. Een van die grootste goed wat die Here my mee gechallenge het, toe ek 6 jaar terug geval het, jy sê vir my, nou gaan jy terug en jy gaan woon na die gemeente by en jy kyk almal in die oë, want as jy nie glo in die woord se krag in jou lewe nie, dan wie gaan dit glo? En dis nie om arrogant te wees om te sê, ag, weet jy, dit wat ek gedoen het is niks nie. Dis om te sê, die Here het my sondes vergewe en het my skuld en my skaamte en my seer weggevat. En ek wil vir jou wys dat die Here dit vir jou ook wil doen. Ek kan nie anders as om dit vir jou te wys nie, want dis die waarheid. Dis die absolute waarheid oor jou lewe. Jy kan nie rondloop met dit nie. Daar's soveel kinders van die Here wat tot bekering kom en dan doen hulle sonde, dan vra hulle die Here vir vergifnis, maar dan leef hulle met daai sak guilt en pyn en shame in hulle lewens en hulle tanks is leeg en hulle voel hulle is leeg want hulle laat toe dat daai skuld en skaamte en seer terugkom die hele tyd in hulle lewens en hulle jou tank eintlik leeg maak. En die Here sê dis onaanvaarbaar. Jesus Christus het gesterf op die kruis, stop het, los daai verlede uit, dis nie meer deel van jou nie. Jy kyk mense in die oë en jy sê, as die Here dit vir my kan doen, kan hy dit vir jou ook doen. Dis hoekom ek die Here lief het, dis hoekom ek die Here dien, dis hoekom ek nie wil sonde doen nie, want hy het dit weggevat. En ek is opgewonde oor dit, want sy genade het my getref en sy genade is goed genoeg vir my. Public faith. 1 Korintiërs 1 vers 11 sê, volg my voorbeeld, Paulus, lekker windgat, ach, bedoel windie. Hy sê, volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. I mean, hallo, sê Paulus, jy, man. Dis soos Reinhard nou wat gesê het, jy weet, sê die Heilige Gees met my praat, of sê jy? Veel kan soms dieselfde ding wees, Heilige Gees praat deur ons. Volg my soos wat ek Christus volg. It's a public faith. Hou my dop. Ek challenge jou, hou my dop. It's amazing rondom daai hele gedagte. Hoor gou in Efesiërs 1 vers 1 tot 18 en ek wil gou vir jou dit lees. Hoor wat sê hy? Hy sê ek bid dat julle dat hy julle gees tesoe
so sal ekskuus is ver. Ek kan nie so ver lees nie, my bril. Ek bid dat hulle jou geeste dat hy julle geestesoë sal verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou. Hy praat hier van geestesoë. Hy praat hier van 'n fisiese ding. Hy praat van jou jojo tank wat hy kom volmaak het op die kruis. Hy sê ek wil hê jy moet kan sien wat het met daai tank gebeur. Ek wil hê jy moet sien dat hy vol is. Met jou hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. Daar's rykdom in die erfenis. En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood het opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand gesit het. Hoog bo elke mag en gesag. Elke krag en heerskappy en wat daar ook in sprake van mag wees. Nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedelinge wat kom. Hy sê sien net in hierdie kerk wat ek direk vir die disippels gegee het nie, maar dis in al die kerke so, dat jou oë sal oopgaan om te verstaan hoe kragtig dit is, hoe kragtig dit is wat Christus kom doen het en hoe vol jou tank eintlik is. Nog een stuk wat hy sê, hy sê in Efesiërs 4:11, en dit is die gawes wat hy gegee het, apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Met ander woorde, God het ons jou tank volgemaak, en toe stel hy in die kerk een klomp mense aan. Met ander woorde, hy sê vir elkeen van ons het ek een genadegawe gegee. Elkeen van ons hierso. Nie net die predikante nie. Elkeen van ons het iets ontvang waar ons sê, God het vir ons die gawe gegee. Hoekom? Want die vloei van dit wat in die jou tank is, moet uitvloei na die gemeente toe. Die wortelstelsel moet werk. Ons moet interafhanklik wees van mekaar om te sê, daaiene kan ek kan by hom dit kry, en diene gee vir daaiene woord, en diene doen dit, en diene doen dat. Maar die, as die gawes nie loskom in die gemeente nie, dan sal die bome op die einde van die dag vrek. En die wêreld sal nooit sien wie die kinders van die Here is nie. Hy sê sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklikheid, werklike eenheid in ons geloof. Sê daar sal nie eenheid wees tussen al hierdie redwoods as ons nie verstaan waar dit gaan nie. Geloof en ons in kennis van die Seun van God, dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeiende mens wees, ons sal eers volwassenheid bereik as ons dit doen, so volmaak en volwassen soos Christus, nie soos probeer nie, hy sê dit is wat sal gebeur, dan sal ons nie meer kinders wees nie, ons sal nie meer soos golwe op en af en heen en weer geslinger word deur elke wind wat dwaalleer as vals leraars ons met hulle slinksheid en listigheid op die dwaalwee wil weggevoer of wegvoer nie. Dit is duidelik dat die Here sê, ouens, daar's een ding wat ons nodig het om te verstaan, dat Christus het in ons lewens inkom reën. Dis 'n eenmalige gebeurtenis. Christus het gesterf en wanneer ek hom aanneem, kom vul hy my met sy lewe. Maar ek en jy het nodig om te verstaan die kapasiteit wat God kom doen het. Wat hy vir ons kom gee het. Ons kan nie in die wêreld funksioneer en dink, ons jou tankies is leeg en ons verstaan nie hoe powerful dit is as kerk om ons jou tanks oop te maak en te sê, luister, ek het nodig om vir mense op die einde van die dag water te gee. Nou, ek het 'n leë borrel hier soos jy gesien het. Maar gaan hom volmaak. En dan gaan ek wil 'n oefening doen. En ek vra en ons is gelukkig bietjie minder, so dit gaan baie maklik werk. Maar ek wil hierdie oefening doen, maar ek wil eers vir jou verduidelik hoe vol my jou tank van die plot is. Om hier te klim. Hy is chock-a-block vol. Hy is vol. Al voel hy leeg, al lyk hy leeg. En dan op die einde van die dag kan jy dan net om weer optel en weet, hy is vol water. En die waterborrel het even 'n label op. Dis hoe pure dit is. Pure life, mineral water from the heavens. Jy dink hy was leeg, hy was nie. Ongelooflike lomp mense. Maar uit my water uit, kan ek op die einde van die dag water gooi.
En uit my water uit kan ek vir iemand water gee. Maar hier is wat ons gaan doen. Ek gaan vir iemand water gee. En dan wil ek hê ons gaan vir daai persoon bid. En dan gaan ons vir daai persoon profeteer. Iets, ons ken jou nie, ons weet nie wie jy is nie. So ek weet jy gaan nou 'n bietjie vulnerable voel en voel, loop dit verby my. Maar nie by my stop nie. Loop dit verby my. Maar ons gaan by jou stop. En dan gaan ons vir jou bid en ons gaan vir jou woord gee. Dan gaan jy jou water vat en dan gaan jy 'n bietjie van jou water in iemand anderste ingooi. En dan gaan ons by daai persoon stop gaga. Ons gaan vir daai persoon 'n woord gee. En ek wil dit se 2 of 3 keer doen tot ons voel maar ons is reg en dan wil ek ons almal moet die uitstap met 'n glasie water. Jou eie water wat ons uit hierdie borrel uit gaan doen. So. Ons moet kyk 'n bietjie gaan so dankie as jy by die huis is. Weet dat die Here jou tank vol gemaak het. Ek vra vir jou om uit te gaan hierdie week en te sê, Here, hier is ek. Ek besef ek is vol. Ek besef daar's 'n wêreld wat my nodig het. En ek gaan in die naam van Jesus en ek gaan hulle bedien. Bless jou. Ons hoop jy boek en ons sien jou hierso sodat jy kan deel aan waarmee ons besig is.